Hierdie is my laaste twee sente oor die onderwerp van tiendes. Toe ek as jong leeraar begin het, het my oorlede pa my eendag gevra. Hy het my eintlik laat beloof dat ek nooit oor geld sal preek nie. Ay tog. Ek dink dit is maar deel van die baie ou en eng sienswyse dat geld jou privaat saak is, wat dit natuurlik is en mag wees. Ons hou mos sommige sake maar privaat. Maar dit mag nie deel wees van daardie onnatuurlike skeiding of dualisme wat vanuit die Griekse filosofie kom wat 'n onderskeid wil tref tussen wat sogenaamd heilig en profaan is of onheilig is nie want voor God is my hele lewe oop en in sy oë is ek heilig. Die denkfout wat mense dan maak wat so oor hulle geld dink of oor hulle besittings, hulle loopbane of selfs hulle liggame op enige ander aspek van hulle sogenaamde aardse lewe is dat daar party goed of aspekte van my lewe is wat ek eenkant kan hou wat nie aan God behoort nie of wat so privaat is dat ek kan wegkom met 'n houding van dit is myne en ek kan daarmee doen soos ek wil en heel dikwels is dit iemand se geld of sy beursie of sy vertroulike inkomste of bankbalans nou weer een sê die fariseërs hierdie mooi en heilige saak vervlak en vervring tot doye wettisisme wat natuurlik ook daartoe bydra dat baie moderne Christene hierdie saak glad nie wil deur dink nie en dan dit of net afmaak as onbelangrik want ons staan mos nie onder die wet nie of hulle raak super vroom en uit sommige Ou Testament tekste wat hulle dan buite konteks aanhaal Kanelofie jou bewys dat die minimum wat jy mag gee is 10%. Daar is in die Bybel meer as 100 tekste wat handel oor wat die kinders van die Here moet gee, en meer as die helfte daarvan staan in die Nuwe Testament. In die Ou Testament was die tiendes en baie ander dankoffers altyd tot eer van God, maar dit is gegee vir sy tempel, vir die Lewiete en vir die priesters wat self nie 'n inkomste mag genereer het nie en daarvan moes hulle geleef het. In die Nuwe Testament is dankoffers gegee vir die werk in die koninkryk van God. Sedert die uitstorting van die Heilige Gees, die eerste gemeente daar in Handelinge 2 was baie radikaal met hulle dankoffers. Hulle het nie 10% gegee nie, hulle het sommer 100% gegee. Gaan lees maar gerus weer in Handelinge 2 vers 45 en ook in Handelinge 4 vers 34 en 35 daarvan. Nou Paulus praat nie oor tiendes spesifiek nie, want 'n mens sou reken dat dit vir hom val onder die oorgelewerde wettiese godsdienstige reëls van die Jode. En hy skryf ook nie dat ons op die spoor van daardie eerste gemeente al ons eiendom moet verkoop en dan die geld na die gemeenteleiers moet bring sodat dit regverdig onder al die lidmate gelykop verdeel kan word nie. Maar as Paulus oor finansiële bydraes skryf, dan gebruik hy woorde soos oorvloedige vrygewigheid en dat ons blymoedige gewers moet wees. So skryf hy byvoorbeeld in 2 Korintiërs 8 se eerste 4 verse die volgende: Ons laat julle ook weet van die genade van God wat aan die gemeentes in Macedonië gegee is, dat hulle te midde van swaar beproeving as gevolg van verdrukking Hulle oorvloedige vreugde en hulle diep armoede laat oorvloei het in 'n rykdom aan vrygewigheid van hulle kant af. Ek getuig dat hulle na vermoë, ja selfs bo vermoë bereidwillig was. En hoor dan vers 4: Hulle het pleitend by ons aangedring om deel te kan hê aan die genadewerk van hulpverlening aan die heiliges as ek aan God behoort, behoort my alles mos aan hom, ook my beursie en my bankrekening. En as ek nie my gemeentese werk finansiëel ondersteun nie, dan gaan dit mettertyd tot stilstand kom. Dit is gewoon net die harde werklikheid daarvan. So die slotsom is, laat die Heilige Gees jou lei hoeveel jy moet gee. En soos my Engelse vriend sê, give to God what is right, not what is left. Kom ons bid saam. Here, U het alles aan my geskenk. Aan U, Here, gee ek alles terug. Alles behoort aan U. Doen daarmee volgens U wil. Gee my slegs U liefde en U genade. Dit is vir my genoeg. Amen.